Psalm 116 vers 1 tot 11. Ek het die Here lief, want hy verhoor my smeekgebede. Hy het na my geluister toe ek hom aangeroep het. Bande van die dood het my omsluit, doodsangs het my aangegryp. Ek het benoud en bekommerd geword. Toe het ek die naam van die Here aangeroep. Here, red my tog. Die Here is genadig en regverdig. Ons God ontferm hom oor ons. Die Here beskerm die hulpeloses. Ek was magteloos, maar hy het my gered. Ek moet nou tot rus kom. Die Here het goed aan my gedoen. U het my van die dood gered. U het 'n einde gemaak aan my trane. U het gesorg dat ek nie weer struikel nie. Ek kon voor die Here bly wandel in die land van die lewendes. Ek het in U bly glo, selfs toe ek gedink het dit is klaar met my en toe ek in my vertwyfeling besef het, ek kan op geen mens staat maak nie. Psalm 116 is 'n belydenis wat uit 5 woordjies bestaan en dit sê, ek het die Here lief. En die psalmdigter sê, ek het die Here lief, want ek was by die dood gewees. Dit het so erg en so swaar en so moeilik met my gegaan. Ek het gedink dit is klaar met my. Maar God het my verhoor. Hy het my smeekgebede gehoor. Hy het geluister toe ek hom aangeroep het. Want dit is wie God is. Hy hoor ons wanneer ons hom aanroep. Die psalmdigter sê, bande van die dood het my omsluit, doodsangs het my aangegryp, ek het benoud en bekommerd geword, ek het nie geweet watter kant toe nie, en toe roep ek, Here, red my tog. En dan sê hy, die Here is regverdig, die Here is genadig, hy ontferm hom oor ons. Hoor dit vandag, God is genadig, hy wil hom oor jou ontferm. Die Here beskerm die hulpeloses. Die psalmdigter sê, ek was magteloos, maar U het my gered. Daarom kan ek nou tot rus kom en daarom het ek die Here lief. Maak vandag saam met Psalm 116 daardie mooi belydenis. Sê, ek het die Here lief, ek het die Here lief, want hy vergeet ons nie. Hy hoor ons smeekgebede. Hy luister wanneer ons hom aanroep. Here, vandag wil ek net saam met Psalm 116 kom sê, ek het U lief. Ek het die Here lief, want U is my Here, U is my God, U is my koning. Dankie dat selfs wanneer dit swaar gaan, ek na U kan roep en ek kan weet U hoor my smeekgebede, dat U altyd red, dat U gereed is om die hulpelose by te staan. En wanneer ek hulpeloos voel, wanneer ek nie weet watter kant toe nie, wanneer mense my selfs in die steek laat, dan weet ek, ek kan op U vertrou, want U sal my nooit in die steek laat nie. Daaraan hou ek vandag vas en daarom jubel ek dit uit. Ek het die Here lief. Amen.